sy ding gedoen het. Nou ons gaan vandag kyk na wat hy gedoen het en wat hy nog steeds doen vir sy kinders en wat hy, ek glo, hy nog gaan doen. En ek vra net almal van julle om julle glas te lig en laat ons voorspoed toewens aan Nick en die Engelse, dit sal ek dan korrek kan sê, to absent friends and family, vir die tradisie en vir hulle wat daar was. Nick, op jou en jou gedagtes. Hoor. Ja, dames en here. My naam is Johan. Ek het saam met Alex en Janey geswat. So ek het gesien hoe twee verhale een geword het. Nou as ons nou kyk na Alex en Janey, hulle het elkeen in hulle groot mate uitgeblink in sport, maar veral in die kultuur. Nike het in haar koshuisloopbaan, drama studies, het sy SER afgerig en ook en was sy HK kultuur by die koshuis. En Alex het die ATKV 10 'n prys gewen vir die beste akteur tydens ons jaargroep. So Nike en Alex, ons is seker dat Thabo en Mamela baie gelukkige kinders gaan wees. En dat hulle ook baie talentvol sal wees. Ons is nog nie seker wat die derde een se naam is nie, ons wag om te hoor. Sipho. En dan as die van julle wat op die webblad gaan kyk het, die verhaal vertel dat Johan al van haar eerste jaar af gevoelens vir Alex gehad het. Maar ek is nie seker dat dit net van haar kant af daar was nie. Jy sien, toe ons in ons eerste jaar was, het ons aan die einde van die jaar 'n toneeltjie gemaak, 'n filmpie geskiet. En die film se naam is Die Wrok. Right. En die hoofrol is vertolk deur Johanay van die Kerk, nou Marie. En sy het die wrok gespeel en in die toneeltjie het Alex die onskuldige seentjie gespeel. Maar aan die einde van hierdie storie het hulle twee teen eerste oogopslag lief geword vir mekaar. So en Riley was die regisseur en die skrywer van die stuk. Alex Marais. So daar dink ek het Alex al 'n saadjie geplant. Nou ja, ongeag van wie hulle was in die verlede en ongeag van hoe hulle bymekaar gekom het, is die belangrikste nou vir die toekoms en hoe julle bymekaar gaan bly en hoe julle een gaan bly. En as ons kyk na die grootste eenheid in die heelal, is dit die van die drie-enige God. Dis die Vader, Seun en die Heilige Gees. Hulle is drie, maar hulle is een. Hulle is een, maar hulle is drie. Maar ons dien nie drie gode nie, ons dien een God. So en hierdie eenheid vandag kry ons in Jesus Christus. En dis net my wens vir julle en my gebed vir julle dat julle albei afsonderlik, maar ook saam as 'n paartjie die Here Jesus sal nasoek. En dat julle hom sal soek saam en dat julle hom saam sal dien en lief sal wees vir hom. Ek kan getuig uit my eie ervaring uit, die dag wat ek die tyd met die Here spandeer het, is ek lief vir almal. En die voeltjies sing en die lug is blou, maar die dag wat ek nie tyd met hom spandeer het, ek kwaad vir almal en ek haat almal. So dis net my gebed vir julle dat julle hom sal nasoek in alles wat julle doen en dat dit julle eenheid sal wees. So met dit gesê, ons wens vir julle, ons bid vir julle 'n baie mooi geseënde en liefdevolle huwelik. Op Alex en Johanay Marais. Alex. Hallo. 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 Ek wil nog sê dankie wat iets gedoen het. Hallo. Ja, Alex man. Okay, eerstens wil ek vir die Here dankie sê. Ek wil dankie sê vir hierdie wonderlike voorreg en hierdie geleentheid en dat hy vir my so 'n mooi wonderwerk gestuur het wanneer ek dit die meeste nodig gehad het. Wat my soort van gehelp het om groot te word. Dat ek was soort van nog kinderagtig geweest tot ek Nog steeds. Ja, vir Here baie dankie sê vir dit en vir alles, en tweedens wil ek vir Johanay, my bruid, sê, jy lyk flippe mooi. Baie mooi. Baie baie mooi. En ek wil vir jou dankie sê dat jy met my uitgehou het toe ek Korea toe was. En was dit moeilik geweest, jy het altyd jy het gewag vir my tot ek teruggekom het en baie baie dankie vir dit. Baie baie. En, ja, jy is Okay, tweedens, I want to say thank you to Mommy, Dad, and Daddy. Ja, nee. Mommy, Dad, and Daddy. I want to say thank you for all your help with the wedding, and also, like Leanne said, for raising us and always being there. And oh yes, and thank you for being awesome parents. Yes, I love you all. Thank you very much. Okay, volgende wil ek vir my vader sê baie baie dankie vir alles wat pa vir my gedoen het. Baie, baie dankie. Pa ook altyd daar was vir my. nie hoor nie. En dan weet ja, ook vir pa se hulp met die troue en met alles. Ja, dan baie baie dankie, pa. Baie, baie, baie dankie. Wag, wie is volgende? Papa Johan en Ansie. Ja, o ja, Johan en Ansie. Ek wil vir julle baie baie dankie. Ja, ek is saam met julle groot geword. Johan, jy is altyd vir my 'n baie goeie voorbeeld gewees. Ek het altyd opgekyk na jou toe en ja, baie baie dankie vir dit. Baie, baie dankie. Ja, Ansie, jy was ook daar. Dankie vir dit. Okay, ek wil vir Pietie en Leanne sê, thank you, you guys, for being awesome brothers and sisters, and yeah, and sorry for the times it was difficult and I like annoyed you and stuff. And Pietie, thank you for always taking my side. Where are you? Oh yeah, thank you for always taking my side against Leanne and stuff. Yeah, and thank you for you too. Moet jy mooi doen. Well, my nuwe moeder en vader. Sê dit, Alex, sê dit. Sê dit. Sê Ma dit. en pa. Ja man. Ek wil baie baie dankie sê dat my pa my in die familie so mooi verwelkom het en dat my pa nie verskriklike moeilike mense was nie. Nog nie. Die eerste keer wat ek daar kom kuier het, was dit nie van wat ek aan die deur geklop het en ek hoor net hoe kom die oom aangestap en sy is so groot met 'n geweer en ja, maar baie baie dankie my nuwe ma en pa vir die verwelkoming en vir alles dat ek soos julle seun voel en dat julle so mooi my verwelkom het. Ja, dankie. Baie dankie. Ai, mooi seun, mooi. Ek wil vir Marike sê, die maid of honor, dankie vir al en vir Janine, ja. Julle twee vir al julle hulp ook toe ek in Korea was, het julle na Jonai gekyk. En julle was altyd daar by haar en vir al jou hulp met die troue, Marike, jy's awesome. Dankie baie. Baie dankie. Ja, wil ek sê baie baie dankie aan my vriende Waar is hulle? wat my so Waar is hulle? ondersteun. Waar is hulle? Ja, Noem ons almal se name. Ek sê dankie dat julle my ondersteun het hierso en my regterhand mans is hierso. En dan Toby, wil ek ook sê baie baie dankie dat ek jou so under pressure gevra het om my master of ceremonies te wees. Dis 'n groot dit is moeilik. Maar jy doen dit goed. Baie baie dankie vir dit. En ek het gemis. Jy het vir Marike en Jan vriend Jenny. Ja, ek dankie, Jenny. In die plek, in die kos, in die kos en die tannies. Die fotograaf en die videograaf, baie baie dankie vir al julle moeite. Ek kan sien julle is baie professioneel en julle weet wat julle doen. En ja, dankie vir dit. En dan vir die venue en die venue bestuurder, baie dankie vir die venue. En vir oupa Alex. Ja. Die gaste het ver gery. Ja, al die gaste, almal wat hier is. Baie baie dankie vir die wat baie ver gekom het, ons mense van Johannesburg, mense van Kaapstad. Mense van Bothaville, van Bethlehem, Punte. ja, mense van oral, baie baie dankie vir almal. En as ek iemand gemis het, ek's baie jammer, maar dankie vir jou. Jy is die awesomeste van almal. Okay, ja, almal gaan nou, julle kan nou rustig raak, ons sal nou eet. Ja, so, ek's nou klaar. Vra. Nie een van die twee kan sien wat die ander een gaan antwoord nie. OK, is julle reg vir dit? Wie se ma is die kwaaiste? Kyk vorentoe. Julle mag nie kyk vir mekaar se antwoord nie. Wie maak die slegste koffie? Wie blaas Alex? Ons almal weet Alex is hou van spaar. Hy draai 'n stem 3 keer om. Wie sê eers jammer? Mooi ding. Hierdie is interessant een. Ja. Wie is die slordigste? Hierdie antwoord gaan by julle bly vir die res van julle lewe. Wie is altyd reg? Wie se pa is die rustigste? Ek ken daai antwoord. Nou, as julle nou 'n paar jaar nou al getroud is en die babietjies kom, volgens julle twee, wie moet die meeste doeke omtrek? Kyk voor julle. Wie sit die meeste aan as jy siek is? Baie dankie Alex vir jou eerlikheid. En dan die mees belangrikste vraag. Wie is die verliefste? Ek vra julle, ons gaan nog so 20 minute. There must be a God, I believe it's true, 'cause I can see His love when I look at you. And He must have a plan for this crazy life, because He brought you here and placed you by my side. And I have never been so sure of anything before, like I am in this moment here with you. Now for better or for worse, so much more than only words. And I pray every day will be the proof that I mean what I say when I say I do. Yeah, I mean what I say when I say I do. Oh. You see these hands you hold will always hold you up when the strength you have just ain't strong enough. And what tomorrow brings, only time will tell. But I will stand by you in sickness and